Kylie Cousins, Laerskool Bakenkolk, Graad 6, Gauteng. Wie nie waag nie, sal nie wen nie. Die regte houding in die wedren. Voorsitter, die van julle wat my ken, het my seker op 'n myl hoor aankom. Julle weet, ek is sonder lus en sing kliphard. Ek is 'n dapper muis. Toe maar, ontspan. Ek sal nie regtig sing nie. Ek gaan julle net vandag oortuig dat houding, die regte houding, jou altyd op die wennerspodium sal verseker. In die eerste plek is die dapper muis my heel gunsteling kleintyd onthouliedjie wat ek en my ma oor en oor gesing het wanneer ek gemaak het asof ek bang was vir die donker gang wanneer dit slaaptyd was. Wanneer die muise, ek en my ma, breed en vol bravade by die gang afstap en sing. Daar's niks waarvoor ek skrik nie. Het selfs ek gedink. Darm lekker windie. My ma wys vir my onlangs 'n boek wat sy lees, Lewe in vol kleur, geskryf deur Lynette Beer, 'n wêreldbekende motiveringsspreker en kenner van menslike gedrag. Sy vertel 'n menselewe met 'n effense, onrealistiese, maar positiewe houding moet benader. Jou siening van jouself moet ewe positief en net so effentjies skeef getrek wees. Ek stem saam. Vanmiddag se redenaars het my laat stres. Maar kyk, ek kom met 'n houding. O ja, verseker so effens skeef getrekte ene. Ek glo 'n positiewe houding, nes die dapper muis, dames en here, maak my vandag 'n wenner in my eie oë. Tweedens, in die boek Who Moved My Cheese, geskryf deur Dr. Spencer Johnson, eerste gepubliseer in Oktober 1998, nou al in soveelste druk. Die storie word vertel van twee muise wat in 'n doolhof bly, 'n stukkie kaas soek en vind. Maar wag, daar vind skielik 'n groot verandering plaas. Die kaas word geskuif. En wat nou? My pa is mal oor die boek en gebruik gedurig voorbeelde daaruit om vir ons lewenslesse te leer. Nou reeds in graad 6 leer ons dat elke toets of wedstryd nie 100% gaan verloop nie. Netbal is my heel lekkerste spansport, maar as een van my span mos seer kry en daar skuif op die baan gemaak word, moet ons die regte houding aanvaar. Laastens, in die spreekwoord, is jy 'n man of is jy 'n muis? As jy die muis is, is jy die bang een. Maar op 28 Oktober 2020 tydens Grendeltyd kyk ons soveelste keer na Kyk net se herhalings, waar hulle 'n opvoer met oom Nathaniel doen. Ek onthou so goed, hy vertel hoe hy deur sy kinderjare bang vir feitelik alles was. Oom Nathaniel, hy het soos koeskoes deur sy kinderjare gesluip, tot hy besluit het, pog met die bang is, dis tyd vir 'n waagstuk, 'n malse tref vorentoe, 'n vet lawaai. Ek stem saam met jou, oom Nathaniel. Ek het ook iewers op laerskool dieselfde besluit gemaak. En kyk nou net waar ek vandag staan. Voorsitter, dames en here, glo dit of nie, ek staan vandag hier met 'n roksband wat bewe en hande wat zweet. Maar ek besluit, wie nie waag nie, sal nie wen nie. Ek weet ek het julle vandag oortuig dat houding, die regte houding, jou altyd op die wennerspodium sal verseker. En in hierdie wedren gaan ons waag. Ons is dapper muise.